getsaels vanoggend met Christian Verkuil en oh, hy is 'n ekonom by Graan SA en ons fokus 'n bietjie op graanpryse. Christian, baie welkom in die groot plas. Weer môre me, baie dankie. Goeiemôre. OK, so daar's baie dinge in die nuus wat aangaan en as ons kyk na graanpryse. So, ek wil by jou eers ins, kom ons skets die prentjie. Wat is die agtergrond en die situasie op die oomblik? So, dit is baie belangrik om in ag te neem, daar's weer soorten prijsbewegingen. Dus vraagprijsbewegingen en aanbodprijsbewegingen. Mm. Nou, vraagprijsbewegingen heeft te doen met die verbruik van granen. Mm. en dit is gewoonlijk constante en langtermijnbewegingen. Mm. Dan krijg je met aanbodprijsbewegingen wat te doen heeft met die productie en die beschikbaarheid van granen. Mm. Mm. En uh, dit is gewoonlijk korttermijn, maar baai volatiele prijsbewegingen. Wat we zien op in die markt met die resorts, je inkomsten, wat die verlengen is nie, is aanbodprysbewegings dis gaan dit baie volatiel wees maar dit behoort net korttermyn te wees. As mens na die woord kyk, die Swartsee ooreenkoms. Wat is dit presies? So hierdie Swartsee ooreenkoms is 'n ooreenkoms tussen Rusland en Oekraïne sodat skepe in die Swartsee area veilig kan vlieg sonder hmm. veilig kan vaar. Ja, ja ja. sonder militêre aksie om grane en ander produkte in en uit daardie area te kan vervoer hmm. na die res van die wêreld is sou enige indikasie hoekom hierdie ooreenkoms beëindig is. Meer ja, volgens Rusland het die ooreenkoms hulle nie meer gebaat nie. Hulle mm. sê hulle het baie toegewings gemaak teenoor die weste en die res van die wêreld mm. en daardie toegewings word nie weer teruggemaak vir mm. hulle nie. Daarom het hulle besluit om eerder die ooreenkoms tot 'n einde te bring. Mm. Hulle het wel ook kort daarna hawens in Oekraïne aangeval. Mm. Nou on, die belangrikste ding ek is om 'n Suid-Afrikaanse blik op dit te sit. So al hierdie goed gaan nou, dit is beëindig. Hoe word Suid-Afrika direk afgeteer? So Suid-Afrika is baie afhanklik van die internasionale mark. Ons kompeteer baie sterk met Suid-Amerika veral op die oomblik en internasionaal is ons in 'n weermark. Mm. Die produksie in Amerika het 'n baie groot effek wat op markte gebeur. Ja. Ons het gesien so dat die terug was die Oostoestande in Amerika nie baie goed nie en dit het gelei tot 'n price scare rally soos mm. hulle dit noem. Aan die einde van die price scare rally toe die Oostoestande nou verbeter, mm. het die USDA 'n verslag uitgevrygestel uit, mm. wat gesê het dat die aangeplante hektare van mielies hoër was as wat oorspronklik verwag het mm. en die aangeplante hektare van sojabone laer. Mm. Dis het veral hierdie mieliepryse redelik onder druk gekom mm. in daardie tyd. Mm. Die nuutste Um, Geberen in die markt, is een in die inkomsten. Mm. Dit is zelf ook een um, prijsbeweging. Yeah. En dit zal van korte dierwijs. We moeten ongelukkig, als we lang termijn kijken naar die fundamentele factoren, zien mm. ons eerder dat prijzen voor als opwaart. Mm. Ik denk als we naar de groene industrie kijken als geheel. Um, almal is deur 'n moeilike tyd en ons weet weer weer toestande speel 'n baie groot rol in boerdery in um die beplanning rondom jou oes nou as 'n geheel Suid-Afrika se graan industrie. Hoe gaan dit op die omdruk? Ons sien tans as ons kyk na insette byvoorbeeld te kunsmis het van laas jaar tot hierdie jaar 62.5% gedaal as ons na die vier groot kunsmisse gekyk wat mm, mm, mm. ammoniak Iridaal fosfaat en kaliumchlorit is, mm. maar de moeilijkheid waarmee ons zet is, toekomstige prijzen hoog was, was die mm. tijd wat producenten hebben. Mm. En die grondprijzen op dat stadium was ook redelijk voordelig geweest. Ja, ja, ja. Om als we naar nou wat verschillende gekeken hebben op dat stadium, merkten we een verschillend gelijk voor producenten om die commoditeit te, te bouwen. Mm. Want het wel van die begin van ieder jaar afgezien, dat prijzen redelijk afwaartse tendensen mm. vatten. In desverproducenten wat niet kontrakte uitgeneem het nie of daai tyd grane bemark teen daardie prys nie is winsgewendheid op u oomblik baie onderdruk. Ja, ja. En dit maak 'n uh, hoë graanpryse dit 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 gee is 'n kopseer vir almal, nê, vir die verbruikers en vir die boere. Dit is 'n dit is 'n kopseer. En die moeilikheid wat ons sien is dat teenoor die hoë graanpryse wat ons gehad het, het die winsmarge van die produsent nog, nog steeds nog steeds kleiner geword. Mm. Oor sy groot en se koste en die onsekerheid wat in die markte mm. was. Mm. Wat sou jy sê is van die grootste uh amper uitdagings, uitdagende faktore op die oomblik as mens kyk na die graan industrie? Ek sou sê die groot uitdaging wat ons na nou kyk in die komende seisoen mm. is die moontlikheid van 'n El Niño. Ons het die afgelope 3 jaar redelik natter toestande gehad het mm. wat meer positief was vir vir produksie. Mm. Maar in die komende seisoen is daar baie onsekerheid en dit maak die besluit van gewasaanplanting baie moeilik. Ja. Ons het 'n groot verskuiwing van soja van mielies na sojabone of eintlik van al die gewasse na sojabone gesien, net blote die feit dat 'n sojaboon die natheid beter kon hanteer. Mm. Hierdie jaar sal ons nou sien die inverse waar daar 'n moontlikheid van 'n droog jaar is. Mm. Hoe gaan die besluitneming verander? Gan daar 'n groter terugbeweging wees na 'n sonneblom en 'n mielie en 'n sorgem mm, mm. wat die water wat minder water beter hanteer mm. as 'n sojaboon. Christian, hoe gaan dit op die oomblik met Suid-Afrika se uitvoere? Ja, Suid-Afrika se uitvoere gaan dit op die oomblik redelik goed. Mm. As ek nou mielies as voorbeeld kan gebruik, mm. ons het tot op hede so 980 000 ton se mielies uitgevoer. 87% daarvan was geel mielies. Mm. En dit is net 1.5% laas jaar mm. minder as mm. laas jaar se mm. getal. Ons verwag aan die einde van hierdie seisoen so 3.2 miljoen ton se mielie uitvoere wat Laar is als die vorige seizoen we mm. ons 3,9 miljoen ton uitgevoerd, maar nog steeds een goede getal. Yeah. Uitvoeren is heel belangrijk voor die landbouwbedrijven in Zuid-Afrika. Mm. Uitvoeren dient als een uitlaatklep voor prijzen, zodat mm. ons niet ver onder uitvoerpariteit bewegen. Die als ons onder uitvoerpariteit beweegt betekent dat ons competitiviteit in de internationale markt is beter. En dit leidt gewoonlijk tot uitvoer aankopen, in mm. de aankopen druk weer prijzen tot bij uitvoerpariteit. Mm. Zoals je kijkt naar sojabonen, heeft ons twee seizoenen geleden volle 41.000 ton uitgevoerd. Ja. Wat bij min is. Mm. Ons het het seizoen 277.000 ton uitgevoerd. En ons verwacht jaar om 350.000 ton uit te voeren. Dit is voor Havens wat eigenlijk geraad was om drie, drie producten uit te voeren, wat geel geelmelies en eigenlijk koring mm. in te voeren. Mm. Daarom was er daar een positieve verandering bij die avond om een vierde gewas. en daardie pakkie deel te kan maak. Hmm. Ek dink as mens kyk na goed soos internasionale markte, is daar nog markte wat dalk 'n bietjie wat nie oop is vir die graanindustrie nie. Ek is daar nog potensiaal vir nuwe markte. Ehm um, as dit as dit kom by graan, verseker is daar hmm. ons het nou onlangs gesien was daar ehm um, 'n paar skepe wat uit was China toe hmm. en dit is van die eerste skepe milies wat China van vanaf ons ontvang het. En dit is het bloed waar ons baie goed geprijsd is in die markt. Mm. China is baie vol nonsens oor wat invoeren, niet, ze zie je wat we uitvoeren. In yeah. Zuid-Afrika heeft het bij een goede product. Ons is van de beste milie, kwaliteit en die wereld. Mm. Uh, Gewoon is het onlangs ook die Chinese sojaboonprotocol heb gekregen, zodat so sojawon en als China natuurlijk uitgevoerd wordt, mm. maar dat heeft nou nog niet plaatsgevonden, maar ons web en eerste zin dat het moeilijk zal. is in die pipeline. Dis in die pipeline. <laughs> Verdof my as ons kyk na nou, ek net terugkom na nou, ehm um, hoë graanpryse. Ehm um, wat beteken dit vir die verbruiker? Mia, ja, soos ons kan sien, ek dink ons is almal op die koop toe gaan, dit raak maar bietjie dierder jou mandjie is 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 bietjie dierder en jou. jou <laughs> dit is ongelukkige probleem, maar op die einde word daai die hele waardeketa hang. Mm. het dierder geraakt. Ja. Dat is niet zozeer so die wens wat, wat, wat gemaakt is op een product. gaat niet zozeer so naar de producenten. Als je kijkt naar brood, mm. is net 20% van de broodprijs toegeschreven aan, aan die producent. Ja. Die reis wordt in die waardeketen verloren of eigenlijk ja. bijgezet tot bij de eind, eind, eindverbruiker. Mm. En dus denk ik, moeten mensen gaan kijken naar die waardeketen om korter te maken of des net meer effectief te maken. Zodat mm. so dan niet zoveel so waarde bijgezet wordt en die waardeketting, zodat so prijzen zo so vreselijk moet stijgen bij die eindverbruiker mm. En daar die waarde kan ons ook maar zeggen wat bijgezet wordt. Een paar groot rol wat al gespeeld was energieprijzen. We het gezien wat olieprijzen die prijzen op een gedraaid. in so. elke lieve schakel in die ketting gebruik energie yeah. om die product van punt A naar punt B te krijgen en een verwerkte te vormen. Dit mm. is voor. Ik ik denk als men kijken naar die, die druk of die extra last wat geplaatst wordt, allemaal is dat nog een buffer of a, of uitkijk van verlichting dolk een of aan um, het tijd. Jij hebt vroeger gezegd, van korte dier, um, maar kan ons verlichting verwachten binnenkort? Binnenkort <laughs> is is moeilijk om te antwoorden. We zien mm. wel dat al da kleine afnames in producten, in, in bijvoorbeeld de zonnebloem in mm. meelprijs. En dit is weer de afwaartse beweging in de grondprijzen. Mm. Volgens so, de korte termijn gaan die verlichting maar klein wees, Maar als we mm. veel langer termijn kijken, zoals ik al mm. als prijzen afgaan, gaan de voedselprijzen ook afgaan. En dis in deze langere termijn verwachten we dat het zo so gaat Het mm. is altijd voor mij leuk om met de econoom te praten. Um, als we kijken naar die tweede helft van het jaar wat voorlaat, enige mm, voorspellings uh, over de markten of iets... Iets wat je ook een voorspelling heet. Hoe denken jullie dat de tweede helft van jaar like? ek hierdie, hierdie nou het jaar leuk Ik denk dat ons, jullie hebben ook een ervaring van de Zwarte Zee en de mat die in de mat gevallen zeggen dat ons producenten voorzichtig moeten zijn voor prijzen die, die nog afwaarts kan veranderen. Tenminste die kijkt prijzen, zoals je kan zien wat mm. op redelijke goede vlakken is, kan je niet nou voor de korte termijn, mm. tot jouw voordeel is het baaien goed. maar om in jou agterkop te hou dat ons verwag in die lang termyn dat die pryse druk hmm. gaan ervaar. Hmm. Ek wil graag ook net 'n oomblik vat um, om oor Graan SA die fokus te plaas. Wat wat is Graan SA se rol om markte vir vir boere te ontsluit? Ek meen, hoe positioneer julle jouself in die Suid-Afrikaanse landbou? Graan SA het nogal baie leverage by die by die staat. Um, ons ken die regte mense daar en En is moeilijk voor ons om hier die staat nieuwe markten van Zuid-Afrika te kunnen opmaken. We gebruiken bijvoorbeeld het Chinese protocol, wat ons al jaren wil uitvoeren. En uitvoeren in onze groot markt daarvoor. En die Chinese is ook op zoek naar alternatieve markten. Zo so grondig al kon die rechte documentatie en die goeie info om daar die markt op die oude in te maken. We moeten ook kijken naar korea ook Zuid-Korea. Hé sou plemente konst tweede grootste mielieuitvoerder, ag invoerder van Suid-Afrika ja. met 'n 230 000 ton hierdie seisoen sover. Ja. En daardie mark is deur Graan SA oopgemaak. Hmm. So dit is baie belangrik om so 'n organisasie te hê wat druk op die regering sit en sê luister, hierdie is wat ons nodig het in hmm. die bedryf. Ons wil graag hê julle moet hierna kyk en bygese die land departement hmm. landbou hmm. speel nogal baie goed saam hmm. in daardie aspek. Hmm. We wil zo in minuut oor, ik wil zo niet bij je weten. enige, enige woorden van wijsheid van jouw kant af. Om niet een beetje een lichte kant op je situatie te doen. Dat da is nog een zilverand om die donkere wolk. Nee? Da, in de landbouw zal altijd een zilverand En Als je met een producent praat, zal wel een keer zeggen dat het maar moeilijk maar we gaan voort. Ja. En dat is, is iets van producenten wat, wat de mensen nou kan opkijken. Ik mm. wil niet de laatste mm. gedachten daarover los. Bemarking is baie belangrik. Ek dink ons spandeer baie min tyd aan ons bemarking. Ons worry as die dieselpryse rand opgaan, maar ons spandeer nie genoeg tyd om ons graan op die regte tyd in vir die regte pryse te verkoop nie. Ek hou van daai stukkie wysheid. Bemarking, bemarking. Christian, baie dankie vir jou tyd en jou kennis en ons praat vinnig weer. Baie dankie, Mia. Dankie dat jy ingeskakel het. Jy moet net daar bly. Die groot ontbytspan is om 6uur by jou uh, vir 'n lekker volprogram. Ek en jy sien mekaar maandag weer. Ek wens jou 'n lekker dag. Totsiens.